Goeiemôre. Ons doen nie goed met verhoudings nie, nee. Ons sukkel nogal daarmee. Ek wil die hele wit-swart issue. Jy kan dink aan mans en vrouens wat kort in mekaar se hare is. Jy kan dink aan die gay debat en die gay en die strijd is gedurig ook haks. Ons sukkel regtig met verhoudings en dit is nie net Suid-Afrika, dit is seker maar wêreldwyd. Ons sukkel om hierdie verhoudings reg te kry en die beste plek waar ons dit kan raak sien of die seerste plek waar ons dit kan raak sien is in huwelike. Statistiek sê vir ons 45% van huwelike eindig in die egskeidingshof. Dis amper 1 uit elke 2 huwelike wat eindig in 'n egskeiding. Nou, dis tragiese gebeurtenisse, nê. En dan praat ek nie eens van die hits wat gereël word deur vrouens om hulle mans te laat vermoor nie, of die selfs fantasieer dat hulle sommer wil vergiftig. Dit is tragies, gesinsgeweld, dis enorm hoog. Ons sukkel met verhoudings, ouens. Ons sukkel reg. En dit is interessant dat Jesus sy heel eerste wonderwerk by 'n verhoudingsverbintenis is, by 'n huwelik is. As hy wil sê, verhoudings gaan julle mee sukkel, so ek gaan julle daarso leer hoe om te werk. So kom ons probeer nie te negatief te raak nie, maar kom ek sê, gou 4 goeters oor hierdie gedeelte. Nommer 1, dis sommer so 'n kantaantekening. Ons moet iets sê oor die wonderwerk self hierso, en oor die kelners. Almal wat iets van wyn maak weet, en onthou hulle wyn was net soos ons wyn, dit was bietjie ligter, bietjie minder alkoholgehalte, maar hulle was dieselfde tegnieke gebruik. Maar iemand wat iets van wyn maak weet dat dis 'n lang proses. Dis die plant en die groei en die snoei en die uiteindelike pluk en die pars en dit moet gefermenteer word en dit moet beleef wees. Daar's 'n hele lang proses om hierdie wyn daar te kry. En Jesus knip hierdie proses kort. Hy gebruik doodgewone water en na die kelners aktief gehoorsaam deel was en die kanne tot bo toe vol gemaak het en vol verwagting uitgeskep het vir die seremoniemeester om te drink. Na hierdie proses, weet almal, daar's net een ou wat kan wonderwerke doen, dis Jesus. En hy het gedoen. Nou, hulle was getuie, was ooggetuies daarvan. En dalk moet ons dit onthou. Die wonderwerk gebeur as Jesus daar is. Nommer 2. Wyn in die Bybelse tyd is altyd 'n teken van blydskap en vreugde. En die probleem met hierdie verhaal was, die vreugde het opgeraak. En dit gebeur by 'n huwelikseremonie. Dit kan in ons huwelike gebeur, dat die vreugde en die blydskap verdwyn. Dat al die saam wees en saam droom en saam dink en saam gesels en saam die toekoms betree, net so stelselmatig wegsyfer in die sand. Asof al die drome wat ons het, al die vlinders wat hier binnekant is, net deur mekaar vlieg en sommer uitfladder. En dit kan gebeur dat vreugde verdwyn. Nommer 3. Vreugde kan herstel word as Jesus daar is. Kan ek weer sê. Die doel van God met 'n huwelik is nie net om happy te wees altyd nie, maar daar's 'n stuk blydskap wat God wil hê daar moet wees. Hy wil die water in wyn verander by 'n troue, so dat blydskap kan wees, kan aanhou. Hy kom tree in en ek dink ons moet dit onthou, hy is die derde party in 'n huwelik. Daar is die 3 dubbele tou wat nie mag breek nie. Hy moet intree, hy moet deel wees van die huwelik. As hy nie daar is nie, as hy nie uitgenooi is nie, as hy nie deel van ons huwelik is nie, moenie vra hoekom is die huwelik dan vreugdeloos nie. Hy wil aktief deel wees van ons huwelik. Hy wil ingenooi wees en dan word dit beter. Maar as hy nie ingenooi is nie, dan sal dit nie gebeur nie. As ons huwelike hol is soos paaseiers, wat blink papier buiteom het, lekker sugar coated is en lekker sjokolade smaak het, en is breek hom oop en is hol binne, dan is Jesus nie binne nie. En daarom moet ons dan weer gaan vra, maar waarmee word ons huwelike gevul? Met 'n klomp ander goodies? Soos huis en werk en seks en 'n hele klomp ander goeders, of word dit gevul met Jesus self wat in die sentrum is? Die nommer laaste, dit is dalk nodig om te weet dat as Jesus deel is daarvan, dan word hierdie blessings galore. Dis baie, dis te veel. 600 liter wyn word daar gemaak. Ek bedoel, nooit sal hulle daai bruilof ooit vergeet nie, en hulle sal nooit wyn eers kan opdrink nie, man. Dis as Jesus intree en sê, as ek intree, dan gaan ek dit in oormaat, oorvloedig dit doen. En dis hoe Jesus operate. Hy bless ons elke keer uit ons sokkies uit.
As jy net oorgee en sê, Here, kom in en kom neem oor, dan doen hy dit en hy doen dit in abundance, too much. Wat hy bring by jou huwelik. Hoe lyk dit? Het dit dal geraak? Ships passing in the night? Het kan beter wees hoor. Het kan beter word as jy Jesus innooi en sê, kom word deel van hierdie huwelik. Kom neem weer die regmatige plek in. Jy is die belangrikste invitee. En dan kan ons weet, the best is yet to come. Maar, nooi hom in. Nooi hom in elke vesel van jou huwelik in. The best is yet to come. Dankie Here dat U ook ons huwelike wil gelukkig maak. Ja, natuurlik heilig maak. Natuurlik anders te laat wees die wêreld, maar hy wil ook hê ons moet gelukkig wees daar. Ons moet tevrede wees, content wees waar ons is. Bless ons huwelike, Here. Amen.